Here, dankie dat U die pad saam met ons loop. Dankie dat U nooit moeg raak nie. Dat U ons hand hou, Here, dat U nooit laat los nie. Lei ons deur die res van die jaar en deur hierdie week, Here. Dra ons en gee, Here, dat ons nooit ons oë van U sal wegvat nie. Amen. Granaat, rimon in Hebreëus. 'n Granaat is 'n ronde vrug met 'n harde dop. In die vroeë Joodse geloof is daar geglo dat die granaat uit 613 saadjies bestaan wat die 613 wette in die Ou Testament verteenwoordig. Aaron het goue klokkies en granate om die soom van sy priesterskleed gehad. Dit het die vrugbaarheid en die heiligheid in diens van God gesimboliseer. Salomo het sy tempelpilare met granaatappels versier. Jode eet 'n granaat wanneer die Sabbat verby is en vra God om hulle in oorvloed te seën. Die kroon van die granaat simboliseer die koningskap van God. 'n Granaat simboliseer ook wysheid, kennis en vrugbaarheid. Granaatolie is as 'n salwingsolie gebruik. Binne in die dop van die granaat is honderde sade vol sap. God se seën is ryk en oorvloedig. Hy gee nie net nie, maar hy gee meer as genoeg. My beker loop oor. Jy sien eers die mooi van die granaat wanneer dit ryp is en oopbars. Die granaat word ook dikwels gesien in skilderye van die Maagd Maria en Baba Jesus, waar dit baie keer dui op die opstanding en die ewige lewe. Jesus se liefde vir ons word aan die kruis openbaar toe sy liggaam gemartel is en aan die kruis gehang is vir ons sondes. Dit bewys die omvang van God se liefde en sy begeerte om intimiteit met sy bruid, met my en jou te kan hê. Deur God se oorvloedige lewe vir elke mens moet ons ook die geestelike vrug dra van geloof, liefde en goedheid. Ons moet nie net mooi van buite lyk nie, maar om die vrug te dra en die mense rondom ons te voed met die liefde van die Christus wat binne in ons is. Elkeen van ons is 'n pit in die liggaam van Christus. Saam maak ons die vrug en elkeen van ons word omring deur die vryspraak van die bloed van Jesus. Ons sukkel om die vrug van die Gees sigbaar in ons lewens te maak. Ons woorde en dade is die produk van dit wat in ons is en wat ons in ons harte koester. Die vrug wat ons dra is die resultaat van jare se harde werk. So moet ons die vrug, die resultaat wees van ons aktiwiteite. Erken en ontvang dit wat goed is en ontbouend is in jou lewe, sodat ons God se agape liefde die vrug van ons lewe kan maak. Groei en ontwikkel in die liefde van God. As jy nie 'n bewustelike besluit neem om te groei nie, sal die liefde nie volwassenheid bereik en vrug dra nie. Liefde is die som totaal van God se gebooie. God sien die rykdom wat ons in ons harte dra en nie net die harde dop wat ons vir die buitekant van die wêreld wys nie. Johannes 15 vers 5. Wie in my bly, hy dra baie vrugte. God is die bron van alle lewe en hy maak ons vrugbaar in goeie werke. Amen.